Asai, goeiemôre aan almal. Ek hoop dat dit goed gaan met almal. En baie dankie ook dat almal wat julle ingeskakel is. Ek hoop vandag se webinar gaan vir julle van baie waarde ook wees. Ons gaan 'n bietjie kyk na die gepatenteerde tegnologie binne in die Maxine reeks en dan gaan ons ook self kyk na die hele Maxine reeks. Bietjie kyk na die aktiewes en paar eienskappe. En dan gaan ons ook bietjie later fokus op mikroelemente en op sekere fenologiese groei stadiums wanneer mikroelement meer gaan beteken as op ander groei stadiums. Die slides is in Engels, maar die aanbieding gaan in Afrikaans wees. Soos reeds gesê, my naam is Pierre Strydom. Ek is hier van die Noordweste af. Ek bly hier so in Potchefstroom. Ek is area verteenwoordiger vir Villa in Noordwes en aan die Oos-Vrystaat. En saam met my op die paneel Willem Groenewald, hy is daar verteenwoordiger vir Villa daar in KwaZulu-Natal. So dankie Willem ook dat jy ingeskakel is. So as ons kan begin, heel eerstens, julle almal weet en ken hierdie ook al, is daar baie faktore wat 'n rol speel dat ons effektiewe en goeie opname kry van 'n mikroelement. Nou hierdie faktore sluit in die waslaagie op die blaar, die hare wat op die blaar is. En dan moet ons nou nog die mikroelement deur die lipofiliese komponente of organe kry sodat ons dan nou goeie opname kry. Nou Winfield United ons vennote het gegaan en hulle het gesê maar hoe kan ons verby hierdie faktore kom sodat ons effektiewe en goeie opname kry van ons mikroelement. En dit is waar die konsep tegnologie dan nou ontwikkel is sodat ons dan nou goeie opname kry van ons mikroelement. Nou die konsep tegnologie bestaan uit twee komponente. Die eerste daarvan is die alkiel polyglikosied. Nou dit is eintlik 'n suiker met 'n koolstofketting en hy veroorsaak dat ons 'n toename kry in die katioen reaksie om daai aktiewe of daai mikroelement binne in die blaar in te kry. So ons het 'n draer. Die ander komponent is die hoë fruktose mieliestroop. Nou dit is 'n humectancy soos ons dit noem en ek verduidelik dit maar altyd, dit is soos wanneer jy kook op 'n tafel mors. En jy los hom so rukkie en dan word die kook op die tafel taai en dit bly nat. Selfde effek wat ons hierso het, ons het 'n druppel wat langer nat bly op die blaar en dat ons die IPG wat dan die draer is wat vir ons daai mikroelement binne in die blaar gaan inkry. Nou hierdie konsep tegnologie is gepatenteer. En wanneer mens tegnologie wil patenteer, soos in hierdie geval, moet 'n mens kan bewys dat daar verbeterende opname is. En dit is die tabel wat julle daarso aan die regterkant sien. Byvoorbeeld die boer daarso, hulle het gegaan en hulle het 'n vloeibare boer op die mark gevat en hulle het gaan kyk na die Maxine boer wat die konsep tegnologie dan bevat. En hulle het gesien met die konsep tegnologie kry ons 40% meer aktiewe of dan nou in die geval boer binne in die blaar in as gevolg van die konsep tegnologie. So daarso is die data, jy sal sien die sink 26%, die koper daarso lekker hoog 52%. En as gevolg van die konsep tegnologie kry ons dan verbeterde opname. Nou daar is aan die linkerkant 'n paar eienskappe wat ek reeds vir julle genoem het, so ons het 'n druppel wat langer dan nat bly op die blaar en dan kry ons dan 'n verhoogde opname van die mikroelement. En dan baie belangrik daarso die derde punt, ons kan dan met die konsep tegnologie wat binne in die produk is, kan ons dan sê dat na 'n uur is die produk reënvas. So dan kan die pivots weer aangesit word of dit kan reën. As gevolg daarvan. Hier is dan 'n kort video. In die linkerkant het ons dan water. In die middel is dit 'n vloeibare boor. In die rechterkant is dit die Max. Nou vergelyk die vloeibare boor met die Maxine boor. Daai druppel wat teiken getref het, het opgebons by die vloeibare boor. En in die toestande wat ons vandag spuit, kan daai druppel afhop. Met 'n bietjie wind wat waai, kan hy afhop. In die geval van die Maxine boor aan die regterkant het hy dadelik vasgekleef en dit verhoed daai afhop van die druppel. En dan kyk nou op die heel einde sodra die druppel stil staan, daai oppervlakbedekking wat die Maxine boor verkry en daai oppervlakbedekking gaan dan help dat ons meer effektiewe opname kry van daai mikroelement in vergelyking dan met die vloeibare boor net langsom. Nou ons gaan kyk na die Maxine reeks self. Bestaan hy uit 7 produkte. 6 van daardie produkte is enkel elemente en ons een kombinasie produk, die Maxine ZMB. So is meestal enkel elemente en juis die rede daarvoor laat ons dan die regte hoeveelheid van die element neersit wat dan nodig is. Baie van die kombi produkte het dalk nie die regte hoeveelheid van die element daar binne in nie en dan op die einde van die dag spreek ons nie die probleem aan nie.
So hier is meestal enkel elemente met die een combinatieproduct, vir as dat al meer as een tekort kan voorkom. As ons heel eerste gaan kyk, die maximumboor. Die maximumboor is 80 gram per kilogram gelaai met een boorsuur. Sy dosis daar is 0,85 tot 1,7 liter per hektaar. En nou, hy word getransporteer in die plant deur die zyliumkanale en dan deur die transpirasiestroom. Nou, boor is hoofsaaklik verantwoordelik vir selwande en membrane wat moet ontwikkel. En dan tydens reproduktiewe stadiums vir jou styfmeelbuise wat moet vorm, jou styfmeel wat moet geproduseer word. So vooral op 'n reproduktiewe stadium is boor van kardinale belang. En dan is het ook belangrijk al van een vroeg stadium af om vir ons suikers ook te vervoer in die plant. As ons kyk na die maximum calcium is 100 gram per kilogram gelaai en sy formulasie is 'n kalsiumkloried. Sy dosis is 4,5 tot 9 liter per hektaar en hy beweeg maar saam met die boor. Die boor en die kalsium loop eintlik maar saam in die zilium en hy word ook maar sy translokasie is ook maar beperk tot sekere gedeeltes in die plant. Nou kalsium selfde met boor is ook belangrik vir selwande wat moet vorm en membrane wat moet vorm en baie keer wat 'n mens kry wanneer ons 'n kalsiumtekort sien is daardie haasoortjies of misvormde blare wat jy kry as gevolg van daai kalsium wat beperk is in daai areas. Ons volgende produk hierso is die Maxine Manganese. Nou hy is 50 gram per kilogram en sy formulasie is 'n sulfaat en hy word maar in deur die zilium en phloem getransporteer, so op en af in die plant. Nou mangaan is baie belangrik tydens fotosintese en omdat hy 2+ gelaai is, is hy baie belangrik met fotosintese. En nou baie keer na glyfosaatbespuiting sien ons op sojabone dat die blare geel verkleur en dit gaan baie keer daarmee saam dat die glyfosaat die mangaan vas lê en dan kry ons vergeling van die blare en dan is dit juist daai ligniensintese wat dan beperk word en dan kry ons daai vergeling van die blare. So mangaan is belangrik by fotosintese om daai ligniensintese ook dan eintlik aan te help. Volgende produkie, Maxine Sink, is dan 60 gram per kilogram sinkoksied. Sy dosis is 2,25 tot 4,5 liter per hektaar en hy word ook getransporteer deur die zilium en phloem. Sink is redelik is minder beweeglik as ander elemente binne in die plant. Nou sink is baie belangrik vir jou wortelontwikkeling. So vroeë stadiums van die groei is sink alreeds belangrik. Hy gaan ook help met jou stam se sterkte en gesondheid ook. En dan om het prakties te stel, sink gaan jou makro's in pakkies eintlik binne in die plant inbring en hy gaan dit gaan neersit daarso waar dit nodig is. So om jou makro-elemente binne in die plant in te bring, is sink ook voor belangrik. Dan die volgende produk is Maxine Silver. Is 130 gram per kilogram swaal en hierso ook belangrik om op te let is daai 163 gram per kilogram kalium wat ook in hierdie produk voorkom. So wanneer jy dalk gebruik maak van die Maxine Silver, onthou daar's kalium ook daar binne wat ook 'n groot voordeel is. Dis 'n sulfaat formulasie en hy word ook getransporteer in die zilium en phloem. Nou veral met jou peelgewasse het swaal 'n groot rol met jou strukture van jou proteïene. Vir daai proteïene om te kan vorm is hy baie belangrik. Maxine koper is 48 gram per kilogram EDTA. Sy dosis daarso is 0,58 tot 0,73 liter per hektaar en hy word ook getransporteer deur die zilium en phloem en koper is belangrik vir fotosintese, daai elektron transportasie en respirasie binne in die plant. En dan gaan koper ook help om jou immuunstelsel ook 'n bietjie sterker te maak en jou dalk 'n bietjie weerstand ook mee te kan help. En dan ons laaste produk hierso, die Maxine ZMB. So dit is 'n kombinasieproduk van sink, mangaan en boor. Belangrik om te gaan sien daarso die boor konsentrasie daar is maar 1 gram per kilogram, so dis baie laag. So wanneer jy 'n boortekort wil aanspreek, sal mens hierso addisioneel nog boor moet bysit. Maar baie lekker van die produk is daai swaal wat ook binne in die produk is, daai 36 gram per kilogram wat binne in die Maxine ZMB ook is. Hierdie formulasie is ook 'n sulfaat en sy dosis is 2,25 tot 4,5 liter per hektaar.
En wanneer ons gaan kyk na mikroelemente is oral belangrik by alle plantfunksies. As ons net so hierso vir 'n voorbeeld vat, die koper. Koper is daar so belangrik vir jou sterkte van jou stam en die kwaliteit ook van jou stam. Hy is belangrik by die reproduksie ook en vir fotosintese. So daar's baie die mikroelemente is oral belangrik by al die plantfunksies. En daar's ook interaksies tussen mikro en makroelemente. Baie keer kry ons dat 'n mikroelement tekort is en dan kry ons nie opname van ons makroelement nie. Selfde andersom, baie keer is jou makroelement weer tekort en dan kry ons nie mikroelement opname nie. So dit is moet dit altyd in gedagte hou wanneer 'n mens gaan regstellings maak dat daar interaksies is en dan moet altyd 'n balans ook wees. En vir interessantheid, so byvoorbeeld ons elemente wat meer beweeglik is soos ons makroelemente, hulle gaan eerder tekort gaan wys op ons ouer groei. Omdat hulle so beweeglik is, kan hulle beweeg na die nuwe groei toe, na die nuwe punte toe en dan sien ons gewoonlik op die ouer blare, die onderste blare sien ons 'n makroelement tekort. En weer by mikroelemente, die sink byvoorbeeld wat nie so beweeglik is nie, hy gaan weer eers gaan tekort wys op die nuwe groei omdat hy die plant om gaan stoor op die eerste plek, daar sou baie tekort wys. So op die nuwe groei gaan net dit in een eerder 'n mikroelement tekort sien. Dit bring ons dan nou op die eerste tabel waar ons dan 'n bietjie kan kyk na waar gaan 'n mikroelement bespuiting vir jou meer beteken as op 'n op sekere fenologiese groei stadiums. Nou jy sal sien daarso die donker gedeeltes in die tabel is dan waar die plant meer sal reageer op 'n sekere element se bespuiting en dan soos dit ligter word, gaan hy minder reageer. So in hierdie geval, die eerste ene is dan nou mielies en as ons kyk daar na die eerste en boor my mielies op 'n V5 of 5 blaar stadium gaan 'n boor bespuiting alreeds vir jou return of investment gee. En dan weer soos ons net nou gepraat het, daai reproduktiewe stadium waar boor belangrik is, so daar weer op VT, so wanneer hy in die saad ingaan, is boor weer baie belangrik. As ons kyk na koper ook in die reproduktiewe stadiums gaan hy meer beteken 'n koper bespuiting in vergelyking nou weer hiersom met sink daar aan die onderkant. Sink is nou weer belangrik vroeg, V4, V5 tot en met jou laterige V-stadiums gaan sink vir jou sinkbespuiting vir jou meer beteken. Waar hy nou weer op 'n reproduktiewe stadium vir jou nie gaan iets beteken as jy daai bespuiting gaan doen nie. So dit is dan nou die eerste een op die mielies. As ons gaan kyk na die sojabone en dis eintlik van toepassing op meeste van ons peulgewasse, as ons gaan kyk na die reproduktiewe stadium hierso. Dis waar jy die meeste gaan uitkry uit 'n mikroelement bespuiting. So al die elemente daarso gaan reageer op 'n of die plant gaan reageer na 'n mikroelement bespuiting op die reproduktiewe stadium. Man gaan hy is die eindom amper enigste een daarso saam met die eister of saam gaan al klaar op 'n vegetatiewe groei stadium gaan hy al klaar vir jou iets beteken tot en met 'n reproduktiewe stadium. Ek wil net vir julle ook wys sê hierdie data wat ek vir julle hierso wys is 'n paar jaar, 10 jaar se data wat ook verkry is van Winfield United af waar hulle op klomp fenologiese groei stadiums bespuitings gaan doen het en ook blaarmonsters gaan trek het en eintlik op die einde van die dag kon hulle hierdie grafieke of hierdie tabelle gaan optrek het om vir ons te kan sê op watter groei stadium gaan 'n mikroelement bespuiting vir jou meer beteken. As ons kyk na die koring was nou intrek in die seisoen. Weer eens boor hier na die einde se kant toe, reproduktief koper weer vroeg om vir ons daai sylote te kan vorm. Koper is baie belangrik in die koring om daai sylote vroeg te ontwikkel, so daai tillers en dan weer eens man gaan deurlopend vir daai fotosintese, daai ligniensintese wat moet plaasvind. Sink weer eens vroeg vir daai wortelontwikkeling en om jou makroelemente binne in die plant in te bring. Katoen. En ek dink dit is ook 'n verbasing vir baie van julle boer deurlopend belangrik sink ook wat 'n groot rol speel by die katoen en dan weer eens reproduktief is waar ons die meeste gaan kry uit 'n mikroelement bespuiting. Soos hy daarsof julle wys. En dan die laaste gewas wat ons nou gaan kyk, die aartappels. As ons kyk na ons sekondêre makro elemente kalsium, swaal en magnesium deurlopend wat dit belangrik is of wat ons return on investment sal kry as ons daar bespuiting of 'n regstelling gaan doen. En spesifiek wil ek hierso gou vanaand net gesels oor die kalsium en die beweeglikheid daarvan. Ons het gesien dat op aartappels wanneer ons 'n kalsium bespuiting gaan doen,
kry ons dat die kalsium veroorsaak dat ons groter blaaroppervlakte het, so hy het 'n rol met seldeling, so ons kry groter blaaroppervlakte en die fotosintese wat daar so kan plaasvind op 'n groter oppervlakte veroorsaak dat die fotosintaat op die einde van die dag in die knol en kan beweeg af onder toe. Omdat kalsium net opbeweeg nie, in die psyllium kry ons dat hy nie afbeweeg nie, maar in hierdie geval is dit dat die fotosintaat afbeweeg na die knol toe en dan kry ons opbrengstoenames daarvan. So kalsium definitief op die aardappels het ons verskille gesien. En dan op die ander elemente weer eens boor, sink, hulle kom ook weer hierso voor en jy sal jou geld daarso terugkry na 'n boor of 'n sink bespuiting. Maar daai laaste groeistadium mid to late superbulking is dit definitief ons grootste kans waar ons 'n verskil kan maak met 'n met mikroelemente. Dan as ons 'n algeweer benadering gaan vat op byvoorbeeld mielies, is hierdie dan min of meer hoe ons dit die produkte sal plaas. So op 'n vroeë stadium vroeë vegetatief, so V3, V4, V5 tot en met omtrent V6 groeistadium sal 'n mens kyk met na 'n produk wat sink bevat of 'n produk wat sink en mangaan dalk goed bevat. So in hierdie geval Maxin Zinc of 'n Maxin ZMB sal dan 'n goeie produk wees om daarso aan die begin te gebruik. Sodra ons dan aan die laat vegetatiewe groei stadium toe gaan waar ons baie vegetatiewe groei nog steeds wil hê vir fotosintese, wil ons staat maak op mangaan. So daarso sal mense gebruik maak van Maxin Manganese of Maxin ZMB wat ook 'n goeie konsentrasie mangaan daarso binne-in het. En dan sodra ons na reproduktief toe gaan in die BVT stap groei stadium, dan sal mense kyk na produkte soos Maxin Boer en Maxin Koper om vir jou daarso 'n verskil te kan maak. Dan net so maar laaste punt wat ek wil aanraak is die mengbaarheid. Wanneer ou praat van mikroelemente is daar twee goed belangrik. Eerste een is opneembaarheid en dit is wat ons nou reeds oor gepraat het. Daai konsep tegnologie binne in die produk maak die elemente meer opneembaar. En dan die tweede punt daarso wat belangrik is mengbaarheid. Jy wil jou mikroelemente wil jy meng met jou chemie. So in hierdie geval kan ons vir julle sê dat ons beveel ons produkte aan saam die meeste van die chemie. Ons het 'n klomp mengbaarheidstoetse gaan doen. So ons sal vir jou kan sê is dit mengbaar of nie. So vra asseblief jou arm verteenwoordiger, is dit mengbaar of nie? Daar is uitsonderings op die reël soos kalsium wat kan probleme veroorsaak, maar die meeste van die produkte is mengbaar met die chemie. En byvoorbeeld glifosaat. Ons produkte is geregistreer saam glifosaat. Dis ongelukkig nog nie op ons Suid-Afrikaanse labels nie, maar as jy gaan kyk na die Hoënveld Maxin labels, sal jy sien dat hy geregistreer is saam met glifosaat. So ons beveel dit aan en juist met die konsep tegnologie binne in die produkte kry ons laat jy op chemie ook beter werk. Juist oor daai benattingseenheid binne in die Maxin reeks maak dit dat jou chemie ook dan beter werking kry. Baie dankie julle. So dit is eers al van my kant af. Ek en Willem staan dan nou gereed vir enige vrae. Nolien, is daar dalk al enige vrae? Baie dankie Pierre vir daardie aanbieding. Dit was baie goed gewees. Ek het gou-gou 'n vraag hierso. Ek wil weet wat is die ideale pH vir 'n mikroelement bespuiting? So dit varieer maar. Baie van die mikroelemente het laer pH soos byvoorbeeld mangaan. Maar 'n ideale pH praat ons hier van enigiets tussen 6.3 en 6.7 wanneer jy 'n mikroelement bespuiting gaan doen. OK, en dan die volgende vraag is, is dit dan nog nodig om 'n benatter saam met die Maxin reeks by te sit? Nee, ons sal dit nie aanbeveel nie oor daai konsep tegnologie wat al reeds binne in die Maxin reeks is. Dien dit al klaar as 'n benattingseenheid. So in baie gevalle is dit nie nodig om dan nog 'n benatter by te sit nie. Baie dankie. En dan kan ek die Maxin reeks deur die pivot sit. Die Maxin reeks is 'n blaarvoeding reeks, so ons kan dit nie deur die pivot sit nie. Hy het nie 'n pivot registrasie nie. Willem het self 'n klompie werk gedoen rondom dit en ons het ook gesien dat ons nie effektiewe opname kry as hy deur die pivot gaan nie. Jy sien daai watervolumes wat net te veel is. Maar daar's darm so lig aan die einde van die tunnel. Ons het 'n nuwe reeks wat ook op pad is, die Ultra Key reeks, so jy kan vir hom uitkyk. Dit is 'n produk wat daai registrasie het of 'n produk reeks wat daai registrasie het, so jy kan uitkyk vir hom. OK,
Ons het hierso dan ook een vraagje, maak die benattingseenheid in die product dan dat die glyfosaat bijvoorbeeld nie sal vastlee met die mangaan nie? Juist oor daai, dit gaan nie oor die benattingseenheid en dit gaan maar daar oor dat jy dan Maxime manganese dan saam met die glyfosaat sal gaan spuit. So jy spreek eintlik die tekort aan as gevolg van die glyfosaat wat daai mangaan vastlegging veroorsaak het. So jy gaan dit eintlik net regstel vir daai mangaan wat dan juist vastgelê is om daai tekort aan te spreek. Oké, okay, baie dankie Perry. Vir die oomblik lyk het dan nie asof daar nog vrae is nie. Ek gaan gou so paar sekondes geleentheid gee as enigiemand anders ietsie wil vra. Daar sê hier kom nog eenetjie deur. Wat is die maksimum temperatuur as blaarvoeding gespuit word? Die blaarvoeding geld maar selfde met jou ander chemie. Willem, jy kan my hierso dalk ondersteun. Net jou opinie ook gee, ek sal graag ook wil hoor. Maar as maar dieselfde is met jou ander chemie, soek ideale toestande om daai bespuitings te gaan doen. So laatmiddag is eerder beter as wat jy in die warm tyd van die dag gaan daai bespuiting gaan doen. Ja, Willem, ek weet nie of jy wil bylas daar nie. Nee, ek stem hierdie. Ek reg so, is daar enige ander vrae vanuit die gehoor uit? Ok, dit lyk my, dit is dan al vir nou. Baie dankie vir allemaal wat dit bygewoon het, baie dankie Perry vir die aanbieding.